ons het nou die grafiek geteken, maar die groot vraag is eindelijk, voldoen die grafiek, die vraagkromme wat ek getrek het, voldoen dit aan die wet van vraag? Wet van vraag? Ja, daar die inverse verhouding tussen prijs en hoeveelheid gevra. Voldoen my vraagkromme aan die wet van vraag? Kom ons kyk. Kom ons neem een prijsdaling. Prijsdaal van 7 na 5. Wat gebeur met hoeveelheid gevra? Wel, ten die prijs van 7, hoeveelheid gevra? 2. Prijs van 5 stijg die hoeveelheid gevra na 6. So die daling in prijs leid tot een toename in hoeveelheid gevra. So ons beweeg van hierdie punt tot hierdie punt op die vraagkromme. Daling prijs, toename in hoeveelheid gevra voorgesteld door hierdie beweging van hierdie punt tot hierdie punt op die vraagkromme. Ons is op die rechte spoor. Kom ons neem een toename in die prijs. Ons begin by een prijs van 1. Prijs van 1, ons is op hierdie punt op die vraagkromme. En kom ons sê die prijs stijg tot 3. Die prijsstijging van 1 tot 3 leid tot een daling in hoeveelheid gevra van 14 tot 10. So ek beweeg van hierdie punt op die kromme tot hierdie punt op die kromme. Stijg in die prijs leid tot een daling in hoeveelheid gevra. So ja, ons kan wel sê dat hierdie vraagkromme voldoen aan die wet van vraag, want stijging in die prijs het geleid tot een daling in hoeveelheid gevra, en die daling in prijs het geleid tot een stijging in hoeveelheid gevra.